Vrienden, goeiemorgen, baie hartelijk welkom hier so by NG Randfontein Wes, sy eergemeente, waar ons insluit allemaal van die plaaslike gemeente van die Wesgesin, en ook vir jou daar by die TV, by die rekenaar, jouself, jou slimfoon, enige plek waar jy ook al mag wees, baie hartelijk welkom hier, en mag jy op hierdie digitale manier net beleef dat ons dieselfde taal praat, dat hier een gemeenskaplikheid is, een gemeenskap van die gelowiges deur die werk van die Heilige Gees. Voor ons begin, kom ons sluit die oor dan, bid ons saam. Ons Hemelse Vader, ons dankie dat u by ons gewees het, hierdie afgelope week, en dankie vir hierdie Sondag, waar ons kan stilstaan en net weer dink en vier, wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. Dankie Vader vir hierdie geleentheid, waar ons in Suid-Afrika die vryheid van aanbidding het, en waar ons as kerk by mekaar kan kom, en kerke by mekaar kan kom, om die evangelie vandag te verkondig. En ek bid dat u die verkondiging van die evangelie nou by hierdie geleentheid sal sien, as ook by elke gemeente, elke kerke, waar ook al in Suid-Afrika, sal sien. Vader, u is vir ons die Alpha en die Omega, u is vir ons die begin en die einde van alles, die Almachtige tot in alle ewigheid. Amen. Vrienden, ons skriflesing vanoggend is Psalm 90. Een gebed van Moses, die man van God. Here, u was vir ons een toevlug van geslag tot geslag. Voordat die berge gebore is, voordat u die wereld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is u God. U laat die mens sterwe, u sê net, word weer stof. 1000 jaar is vir u soos gister as dit verby is, soos een enkele wagbeerd in die nacht. U maak een einde aan die mens as hy, en hy gaan die doodslaap in. Hy is soos gras wat in die môre afgesny word, in die môre is dit nog groen, maar dit word afgesny en teen die aand is dit verlep en dit verdroog. Ons vergaan onder u toren, ons gaan te gronde onder die gramskap. U sien ons oortredinge raak. U bring die sondes wat ons wou wegsteek aan die lig. Onder die toren vlieg ons daar en skiet ons jare verby soos 'n gedagte. Ons lewe maar 70 of as ons baie sterk is 80 en die is vol swaar kry en leed. Dit is gauw verby en ons vlieg na ons einde toe. Wie ken die krag van die toren beter as die dienaars? Wie ken die gramskap beter? Leer ons ons daar so gebruik, dat ons wysheid bekom. Hoe lang nog, Here, voordat u ons te hulp kom, ontferm u toch oor ons? Skenk ons elke dag u liefde in oorvloed, dat ons ons lewe lang mag juig en bly wees, soveel dae as die waarin ons verdruk is, soveel jare as die waarin ons gelei het, geef vir ons soveel jare van blydskap. Laat die werk vir ons duidelik word, en die grootheid vir ons kinders. Laat ons die goedheid van die Here ons God belewe. Hou die werk van ons hande in stand, ja, die werk van ons hande, hou dit in stand, tot daar die skriflesing. Een prachtige gebed van Moses, wat met groot pole, teenoorgestelde pole werk, die van God in die een kant en die mens in die een kant. Hy begin by die mens en hy sê, Here, ons het van geslag tot geslag aan U vasgehou. Al ons voorouers het aan U vasgehou. Maar dan sê Moses, maar Here, U is al daar voordat die berge gemaak is. U is daar van voor die tye. U is daar van voor ons oupas en oumas en al die geslagte voor ons. U is die God wat van alle ewigheid af is en ook oral teenwoordig is.
Ou Moses beskryf hierso dat die mens swaar kry. En hy beskryf in sy tyd dat hulle swaar kry. Hy praat van 'n wagtyd en dit beteken dat in daardie tyd al, in die tyd van die Ou Testament, het hulle al wagters op die mure gehad om te kyk dat daar nie vyande, skurke en diewe kom nie. So daardie tyd was daar al 'n bekommernis van is ons veilig? Moses beskryf hierdie swaar wat 'n mens beleef en hy beskryf dit dat het God is wat het vir die mens bring. Dat het God is wat vir die mens straf en dat God alles kan sien. Ook die sonde wat weggesteek word, kan God sien. En daar die straf word dan deur God op die mens gebring. Moses beskryf die lewe van 'n mens. Maar soos gras wat in die oggend nog groen en geil en groeiend is, maar wat afgesny word, en aan die einde van die dag is dit verlep en is dit besig om te vergaan. So skryf hy, in al ons swaarkry en al ons gesoek in die lewe, is hierdie lewe wat vir ons op hierdie oomblik so belangrik is, maar net in 'n oogwink gaan dit verby. En hy praat van ons sterke 70 en as ons sterke is 80 jaar. In 'n oogwink gaan dit verby. En hy sê vir God, gaan 1000 jaar so vinnig verby, soos wat gister verby gegaan het. Maar dan vraag hy, Here, maak dit toch vir ons sag in ons lewe. Ons weet ons lewe is vol swaarkry. Daar is moeilike dinge wat in ons lewe gebeur, maar bring toch ook die maklike tye. Bring toch ook die goeie tye. Laat daar 'n balans wees tussen swaarkry en blydskap. Laat daar, en Moses vra so mooi, ach, laat daar toch 'n 50-50 verhouding wees. Nie net swaar nie, nie meer swaar nie, maar so bietjie van die swaar en 'n bietjie van die lekkerte. So mooi onderhandel Moses hierso met God. Geef vir ons 50-50. Dat die lewe daarom nie vir ons te moeilik is nie. Moses beskryf hier 'n mens wat vir 'n baie kort tydjie lewe. En 'n vergelyking met God en met die skaal van God wat van alle ewigheid af daar is. God wat van alles sien. God wat in beheer is van 'n mens se lot en in beheer is van sy lewe, wat Moses sê, hy roep die mens weer terug en sê, word stof. Dit aan die een kant, en aan die ander kant, sê hy, Here, help my toch ook, dat hierdie lewe, waarmee ons besig is, laat dit sinvol wees. In hierdie grootskaal, gaan die werk van 'n mens, die werke van 'n mens nie tot niet nie. En word ons lewe nie niks nie. Vir ons nou is die lewe belangrik, sê Moses. Here, moenie dat die werk van ons hande vergaan nie. En hy herhaal dit. Ja, die werke van ons hande bewaar dit. Hoor jy die kontras, maar toch ook Moses wat uitroep, Here, dit wat ons is, dit wat ons mee werk, ach, bewaar dit toch. Laat dit nie sommer net soos nietigheid verby gaan nie. In hierdie tyd is ons allemaal aangegryp in die hart oor gebeure in Suid-Afrika. Ons hoor die noodroep van boere wat hulle veld, hulle vee, hulle besittings verloor het deur veldbrande. Ons hoor in een van die opnames wat per WhatsApp by my uitgekom het, 'n boer wat huil en sê, julle moet ons help. Ons is magteloos teen die aanslag teen ons. Ons weet dat die krag van een vierhoekie in die hande van 'n dwaase mens
die werk van een persoon vir een hele leven kan vernietig. Een videokie kan een kudde skape vernietig. Een videokie kan iemand zijn vrachtmotor van 2 miljoen rand in een oogwink vernietig. Dit is waar wat Moses sê, ons is maar nietig. Dit is waar wat Moses vir ons herinner, dat ons ook in hierdie tye nie so moet vasthou aan hierdie lewe van ons. Dat ons denk hierdie lewe is verskriklik belangrik nie. Moses bring vir ons een balans in, een nieuwe perspektief van hoe ons moet denk oor ons lewe. Dat hierdie maar een nietigheid is, dit gaan voorbij. Maar toch hoor ons die menselijke uitroep waarmee ek en jy kan identificeer. Here, help ons dat ons werk nie verlore gaan nie. Help dat die goeie wat ons insit in ons leven en bij ons werk en in hierdie land, laat het bewaar word, laat het toch oorgaan van een geslag naar die volgende geslag. Is het nie een billike, prachtige, menselijke uitroep van Moses, wat ons ook kan echo in ons tye nou in Suid-Afrika. Daarom bid ons vir ons boere, Vader, bewaar die werk van ons boere. Hulle wat van jaar tot jaar deur die seisoene in die onzekerheid van die klimaat vir ons in die stede moet kos maak. Daarom bid ons vir ons sakemanne, wat in hierdie tyd na COVID besig is om hulle besigheid by mekaar te bring en weer te worstel om alles by mekaar te hou, personeel in dienst te hou. Here, bewaar die initiatief van ons werkgevers. Bewaar die initiatief van ons entrepreneurs in hierdie tye. Ons kan ook sê, bewaar die werk van die papas en die mamas by hulle gesinne. Bewaar hulle kinders. Dat alles wat die papas en die mamas in die kinders levens inploeg, dat dit nie vernietig sal gaan in hierdie tye nie. Help ons om die goeie wat ons inploeg in hierdie land en ons besigheid en ons gesinne, help ons dat dit behoue bly. Moses het 'n prachtige gebed wat hy vir ons opgeteken het. Leer vir ons in hierdie tye dat ons wysheid sal bekom. Help vir ons om U te leer ken. Help ons kinders om U grootheid te leer ken. Dis my gebed vir jou. Dis my gebed vir Suid-Afrika en vir elkeen van die inwoners van Suid-Afrika. Dat ons en ons kinders die wil van God sal ken, en dat ons en ons kinders die grootheid van God sal raak sien. Vriende, mag jy geïnspireer wees deur die woorde van Moses. Ek en jy leef maar 'n kort tyd, maar toch probeer ons om hierdie tyd betekenisvol te maak. Kom ons lewe in afhanklikheid van die Here. Net voor ek afsluit, wil ek verwys na 'n filosoof wat in 1729 in Engeland gesterf het, Anthony Collins. Hy het 'n boek geskryf, The Discourse of Free Thinking, iemand wat 'n vrydenker was. En hy vertel een sonoggend, loop hy 'n arm werker raak, wat op pad was kerk toe. En hy vra vir die werker, iemand wat nie opleiding het nie. Hy vra vir hom, sommer net om ondeen te wees, om 'n bietjie stout te wees, vra hy vir die werker, is jou God groot, of is jou God klein? En hy gee 'n briljante antwoord. Hy sê, weet jy, my God is so groot, dat die hemel van die hemele hom nie kan omvat nie. Maar my God is ook so klein, dat hy in my hart kan lewe. Mag ek en jy in hierdie tye waarin ons leef, hier in Suid-Afrika, weet dat die God wat ons aanbid, is die God van alle tye af. Hy is so groot, hy is groter as die hemel, maar hy is toch ook klein genoeg
om in my en jou hart te kan bly, en vir ons moed te gee in hierdie tyd wat ons lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie prachtige geskrif wat van Moses vir ons opgeteken is, en ons wil vir u inderdaad die erkenning gee, dat u die God van alle tye af is, tot in alle tye, dat u die God bo ons begrip is, en ons weet, dat u nie net daar ver hoog in die hemel is nie, maar dat u ook hier by my in my hart is, by my, die luisteraar en die kyker. En ek bid, dat u ons werk sal bewaar in Suid-Afrika. Ek bid dat u vooral vir ons boere, wat kwaadwillige handelinge moes hanteer hierdie laaste tyd, wat so magteloos gevoel het, wat net moes rondhardloop letterlik en figuurlik om vure dood te slaan. Vader, ek bid vir 'n gees in Suid-Afrika, waar ons allemaal weet hoe groot is U en hoe nietig is ons voor U. Dat U enige oomblik, elke van ons wat voor U lewe, ons lewe sal terugroep. Ook vir hulle wat met 'n vuurtjie of met woorde vuur aansteek. Ons is allemaal maar soos gras voor U. Vader, ek bid vir ons sakemanne, ek bid vir ons gesinne, ek bid vir ons kerk, bewaar ons werk, dat ons sal voortgaan om 'n verskil te maak in ons huise, werkplek, in ons gemeenskap. Bewaar ons boere. Vader, ons gee onsself vir U, en kom en beveilig ons, hou ons gesond in hierdie tyd, en laat ons die grootheid kan beleef, en kan leef, tot eer van die naam. Amen. Vriende, hoor in die seën groet dat God die enig die pad saam met ons geloop in hierdie week wat voor lê. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en sy Heilige Gees sal by ons wees en bly. Amen. Alles wat mooi is vir jou.